Vir die jood, dit is selbo. Wat is jou staakse ding? Hierso, jy staan hier in die werk, jy moet autoriteer, ja. Het beter interessant wees, dat ek my touwtje daarvoor moet opnemen. Ek sê jou. Wat? Nee, ek wil dit doen. Maar ek is met die telefoon vir jou. Ek hoop jy dit opgeneem met skelmke. Ja, jy vraag dit. Ek het amper gesê, gee vol. Stop. Ek met bron, kom in die saak met 12 December 2001. Ek is kwaad, blind van woede. Stel jy voor, jou 9 maande ouwe baba dokterkie, 6 siek maans. Hoen vir my sê, drank was die oorzaak. Drank word te veel gebruik om wandaar te verbloem. Eene dag voor in die weer, daar is 5 oor gebruik wat daar kan gee. Maar nee, ek voel siek. My meisiekind het ook haar lewe en het te alledaagse gebeurtenis, soos hierdie verloor. My hart gaan uit na hierdie kindje. Wat gaan ek en jy doen? Gaan ons die wegsitting sê, ach shame? Of gaan ons die pen opneem en aan elke liefde en tijdskerskrif om te jaar om iets te doen om kindermishandeling te stop? Dit is my en jou verantwoordelijkheid. Jy is een ma of een oma. Sê dat dit was jou kind of kindkind. Kindermishandeling is een alledaagse probleem. Onderkindermishandeling is dat ook onderwerpe soos molestering, verwaarlosing en ook exploitatie. Wat is dit? Uitbuiter. Dit is uitbuiter. Maar het is soos wanneer ouders te vreemd gaan en hulle kinders te straf die hulle handen te brand of om hulle aan een boom vast te maak met een ketting. Verwaarlosing is wanneer die ouders nie streng genoeg reëls toepas nie. Ook vir een woord te vreemd vir hulle kinders nie. Want hulle laat hulle klein kindertjies toe om raad aan op die straat te speer in die hond te dwaak, waar jy ontvoer word en dan die meeste wat die dochtertjie ontvoer word, word dan ek geëxploiteerd en dan word daar soos pornografie van jou gemaakt wat op die internet verkoop word. Ek kom weer van die woord uitgebaat en dit lyk my soek nou seksueel uitgebaat. En ook nie hulle sin nie, hulle kinders, nie hulle se kinders nie, hulle kinders. Ok? Nie net die ouwers nie, maar ook ons kinders moet achter mekaar kyk. Oeh, jy het nou soos hy kom met vir die bazaar gesê vir die ander kom. Ek gaan jy die duidelijk loop sê jy sy brief achter my kom kyk. Sê die gevraagde kom, ek sal maar voor hulle kom kyk. Na ons kinders kyk. Na ons kinders kyk. Blom, nou wat weet jy nou vir ons verder aan? My mond nie weet. Is dit? Ek vraag net wat? Oké, dit kom ook in die saak van 12 december 2001. Jy is ver terug, nee? 6 jaar in die verlede. Dit is baie gelukkig nou. Wat is dit? Groen is gezond. Om groen thee te drink is meer te gee. Groen thee is een van die krachtigste antioxidante wat aan ons vandag bekend is. As jy geleerd groen thee drink, kan dit met gewig beheer jaar. Groen thee is ook baie rijk aan vitamine C en aminosure. En dit is een uitwerking op die liggaam en geest. 2 kopjes groen thee bevat net soveel met vitamine C as 'n vars glas lemoensap. Bevat ook verskeie van die belangrikste voedingsstowwe en spoorelemente wat die liggaam help om te funksioneer. Groen thee word as bestanddeel in verskillende pelsopmerings soos Estee Water, Daily and Oxygen Trumpets, Dermalogica Intensive Moisture Diet and Intensive Eye Care, Geniet Exceptionally Soothing Lotion for Upset Skin, en Oorlaag Rips Gebeek. Groenpunte behoort een groot deel van die dagelijkse dieet te vorm. Broccoli en spinazie is onder andere die rijk aan vitamine C en antioxidant wat die liggaam tegen oxidant versterkt. Een oxidant is een ziekteverwerking in die liggaam wat nie met die rekening om gevaar is. Oxidant is een teer duidelijk geneigd om elektronen van andere moleculen te speer. Hierdie moleculen behoort dan een middelbeer oxidante wat skade aanbrengt. Die proces van abnormale selfunksionering en beskadiging word oxidasie genoem. Antioxidante stuit oxidasie en jou om die vel te beskerm en die liggaam in veroudering en aftakel te beskerm. Afrikaanse peer is uitstekend bron van die antioxidant vitamine E en C
en wat ook as ek staan hier vir jou so vir die plek. En jou die vir jou en jou en jou die kat op voet gestrek. Ja, maar daai wiese promosie artikel is dit. Promosie artikel. Ja, dit klink asof dit een of ander skoonheidshuis se promosie artikel is. Nee, dit was watter goeders werk jy adverteer jy so daai soothing iets is. Ja, soothing lotion. Wiese goed is dit? Kliniek. Ek het twee jare in die lode. Ja, sien jy nou. Hy is seker 'n rep hier. Weet jy wat is 'n rep? Een rep is een representative. Jy vind die woorde seker daar skoonheidshuise. Nee, maar wat doen daar af en weg van my? Ek praat nie mooi daar oor. Kijk nou jou tussen. Een microfoon daar uit die dak neer. In die middel van die kruid. Op die stoeier en hy grip met die linker aan. Die microfoon. Dan begin hy met sy eie bekendstelling. En die woorde wat miljoene bewonderaars aan die wereldkie bedken. Ek kom van Green Bay, Wisconsin. Mr. Kennedy. Nou, dan kijk jy van die spoorberg, sy is jy, en hier jy hier, en die vriendin is my kou. So Mr. Kennedy al bekende naam geworden. Dit is my beste stoeier. Bang vir niemand, net soos ek. So pas op, mannen. Master Kennedy! Kennedy! Ferrari 1968 Chevy. Sy sê daar soveel om te sien.